Bodem, geskryf en voorgelees deur Gustav Venter. Episode 17, Die Keuse. Al die binnenruimligte van die Unimolk is uitgedoof met die omvalslag en vir kort ewigheid is Jana op haar tassentuig aangewese vir verkenning. Haar wanoriëntatie is volledig en terwyl sy om haar voel maak alles weinig sin. Niks is waar dit hoort nie en alles waarin sy raak is in die verkeerde konteks en dit verwar haar. Die enigste feit waarop sy kan pijltrek is dat Barry Hackett op haar geval het, nie wriemelend in pyn nie, maar soos 'n sak halfgestolde jelly. Sy het hom op sy rug van haar afgestoot tekens van lewe met haar vingerpunte gesoek en 'n pols in die nek gevind. Daarna het sy versigtig opgestaan, onseker oor waar en op wat haar voet geplaas word. Lig steek skerp en nou skielik by haar verby en tas dan oor haar. Thelma? Vra Jana. Thelma, lig vir my na die ander kant dat ek kan sien waar almal is en wat aangaan. Die lig dwaal lukraak rond en Jana kan nie samenhangende data insamel. Thelma, sê sy, hou vas en gee jou flitslig vir my. Naderhand moet sy die flits uit die vroukie se wit kneukelgreep woel. Jana vee deur die binnenruim van die Unimolk met die lig. Een van die dogters het uit die slaapruimte bo die bestuurskajuit geval en sit nou plat op haar agtersteuwe langs 'n verbrokkelde TV-platskerm. Op die manier waarop die meisie se linkerarm los onder die vel van die skouer hang, weet Jana dit is ontwrig. Die dogter hou daardie kant se voorarm met haar ander hand vas, wieg saggies heen en weer soos 'n vrou wat 'n baba sis en sy mompel 'n stroom woorde. Die ander dogter is vermoedelik nog in die slaapkajuit. Is almal alright? As jy alright is, sê net vir my so. As jy 'n probleem het, sê dit ook en ek kom jou help. Maar almal, bly net waar jy is totdat ons dinge uitgesorteer het. My arm, kerm die meisie voor haar. Ek weet, liefie, sê Jana. Ek kom jou help. Hy is net uit potjie uit. Ons gaan hom terugdruk. Wees net sterk. Hang aan. Wat is jou boetie se naam? My arm. Jou boetie, wat is sy naam? Dieter. Dieter? Dieter, waar is jy? Tannie? Jana skyn in die rigting van sy stem. Die seun, immer nieuwsgierig, het soos 'n vinknes tussen die twee voorste sitplekke se riglenings gehang en is in die slag tot onder die passasiersplek gewerp en is 'n bondel op die dak wat nou onder die passasiersvoetpad is, ingeprop. Is jy alright? Bloei jy? Kan jy alles beweeg? Tannie, ja tannie. Bly net daar, ons sal jou uitkry. Nie dat sy self weet hoe nie, maar eerste dinge eerste. Sy verskuif die lig van die flits na die voorste sitplekke. Her en vrou Holtschu hang onderste bo soos spotprent vlermuise in hulle veiligheidsharnasse. Alles hang gelate, maar Andreas fladder heen en weer en worstel met die knip van sy vierpunt harnas. Meneer Holtschu, sê Jana skerp, wag net eers. As jy daardie ding loskry, is daar net een ding wat jy op kan val en dit is jou kranium. Jy sal ernstige hoofbeserings opdoen. Jy, mevrou, moet net eers vashang waar jylle is. Ons sal nou hulp kry en jylle daar afhaal. Ek weet dis ongemaklik, maar jylle behoort veilig te wees. Sy gaan kniel by die dogter voor haar. Jou naam, vra sy, en sit haar hand op die beseerde meisie se voorarm. Helen, sê die meisie, 'n petit ligbruin koptiener met grootgerekte oë agter lense in 'n wye brilraam, wat Jana aan 'n uil laat dink. En sy draai haar lyf om haar beseerde arm weg te trek. Helen, sê Jana, as jy wil, ek moet jou help, moet jy my vertrou. Ek gaan jou arm manipuleer en dit gaan terugglip in die potjie. Dit gaan nie lekker wees nie, maar as dit eers in is, gaan jy onmiddellike verligting hê. Ek beloof jou, glo jy my. Die meisie oorweeg dit, knik haar kop en draai haar lyf terug en gee haar voorarm oor aan Jana. Jana besef sy twee hande nodig en in een van hulle is die flits. 'N ander oplossing wip nie op in haar gedagtes nie en sy sit die agterkant van die kort flits eenvoudig in haar mond en rig die straal met bewegings van haar kop.
Sy vou die arm versigtig oop, stoot die regter arm opwaarts langs Ellen se kop verby, roteer dit stadig tot sy die weerstandspunt voel, span haarself en trek hard aan die ledemaat. Die armbeenknop spring met 'n luide klap terug in die potjie. Die meisie trek haar asem met 'n suisgeluid in, hou dit daar vir 'n oomblik, maak 'n innerlike opname en glimlag met ongeloof en groot verligting. Jana haal die flits uit haar mond. Wag, net so, sê sy. Ons moet vir jou 'n slinger prakseer. Die ligamente is nou verswak en dit kan maklik weer uitspring. Jy moet dit immobiel hou so goed as wat jy kan. Sy snuffel rond tot sy handdoek kry, vou dit reg, knoop twee punte aan mekaar en drapeer dit om Ellen se nek en help haar om haar voorarm horisontaal voor haar in die doek te positioneer. Buiten die Unimog brom het diesel engine nader. Achter die voertuig kom dit tot stilstand en die engine geleide ster weg. Die motorfiets engine met 'n rowwe klapperknal kom nou by. Mooi, sê Jana. Die reddingswerkers is hier. Daander klim hy die Land Cruiser terwyl dit nog aan die beweeg is en met die uitklimslag ruk hy die parkeerrem aan en die stasie waar ruk en wieg tot halt. Hubert op die Yamaha en sy pa agterop skuur tot by Daander en JP staan op en stoot homself agteruit weg van die motorfiets. Jessum, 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 sê hy terwyl hy na die Unimog tier. Dis nou vir jou 'n orgie in die konsistorie. Die groot, baie duur, Duitse wilde huis waar lê op sy rug, reg voor die toegang tot die laaste skerpdraai. En dit is soos 'n miskryer wat onderste bo op sy dop lê en flouties met sy pote skop. Die wiele draai nog lui, lui. Daar is geen manier om jou cruiser tot bo te kry nie, sê hy vir Daan Dirk. Hy is so effens in sy kwarn as die zombies nou opdag. Ek besef dit, sê die groot man en byt sy tande hard op mekaar. En ons het nie tyd om hulle allemaal bo te kry nie. Ek besef dit ook. So, wat gaan jy doen? Pa, sê Hubert, ek gaan terug. Terug? Waarheen terug? Ek wil ry en gaan kyk wat met die Caridese gebeur het. Miskien kan ek nog help. Dis nie slim nie, seun. Die Filistyne is op ons. Nee, dis nie slim nie, sê die jongman. Draai die motorfiets versneller, gooi die XT oor 'n boeg en trek weg teen Ellen af. JP kyk vir 'n oomblik na die agterlig wat vinnig wegbeweeg. Hy trek sy skouers op. Hy het lank al geleer dat Hubert nie altyd weet wat hy doen nie, maar dat hy meestal, op een of ander manier, daarmee wegkom. In elk geval, praat help nie met sy seun nie, net soos wat dit nie vir JP's pa gehelp het om met hom te praat nie. So, sê hy weer vir Daan Dirk, wat gaan jy doen? Ons kan nie verder hardloop nie, nie sonder om hierdie spul en my kar hier te los nie. Nee, so ons gaan maak dat hulle hardloop. Daar is baie van hulle. Jy is nie bang nie, is jy? Ek het al van bang gelees, sê hy, maar ek het dit nog nooit in die spieël gesien nie. Daan Dirk vis sy dra radio uit. Alle stasies, Charlie Papa.